Pinkstersondag, waar alles skielik in die kerk na rooi verander het. Dankie ook vir ons liturgiese span dat alles reggekry het vir ons. Selfs die nuwe boodskap daarvoor in rooi. Die Heilige Gees wat ons neerdal en toesak. En vandag Pinkster en ons vir die volgende tyd bietjie kyk hoe die Gees van God ons lewens verander het. Dit het net verlede week al reeds begin om die Heilige Gees die boodskap te gee en te bring. En vandag gaan ons voort daarmee hier in Pinkstertyd. Nou, ek wil vandag twee gedeeltes saam lees. Een gedeelte uit die Ou Testament en dan die Nuwe Testament. En die eerste gedeelte uit die Ou Testament uit Genesis 11, die eerste 9 verse. En dan blaai ons skielik na Handelinge 2 toe, waar ons dan die uitstorting van die Gees gedeelte hanteer. Maar voor ek dit lees, wil ek vir jou sê dat ergens tussen hierdie twee gedeeltes het ek en jy 'n plek in ons lewe gevind. Ergens tussen hierdie twee gedeeltes is ek en jy op die lewensreis besig om soms saam met God en baie kere eenvoudig in ons eie dwaasheid sonder God te beweeg en keuses, belangrike lewenskeuses te maak. Daar's ook die tye wanneer ons kan getuig dat God se Gees ons totaal en al oortuig het. Dat ons op die regte plek, op die regte oomblik, op die regte tyd is en dat ons gehoorsaam wil wees aan God. Mag jy vanoggend in hierdie paar oomblikke so besig raak met God, dat jy ook ontdek waar jy is in jou verhouding met die Here. Jy mag die Here jou dalk ook net vanoggend opnuut daarin lei, om te weet dat jy niet kan wees, niet kan word, deur God se genade ook in hierdie dag. Die eerste gedeelte het ons al graad 1 prentjies van gemaak, Genesis 11, die toring van Babel. Die hele wereld het net een taal gepraat. Toe die mense ooswaarts getrek het, het hulle uitgekom by die vlakte in Sinaar en daar gaan woon. Hulle het op 'n keer vir mekaar gesê, kom ons maak stene en ons brand hulle hart. Hulle het die stene in plaas van klip gebruik en asfalt in plaas van klei. Toe sê hulle, kom ons bou vir ons 'n stad met 'n toring waarvan die punt tot in die hemel reik en ons maak vir ons 'n naam. Dan sal ons nie oor die hele aarde versprei nie. Die Here het afgekom om te kyk na die stad en die toring wat die mense vir hulle gebou het en toe sê hy, hier is hulle een volk en almal het een taal. Hulle het nog maar net begin om iets te doen. Hierna sal niks wat hulle beplan vir hulle onmoontlik wees nie. Kom, laat ons afgaan en verwarring bring in hulle taal. Die ons verwys hier na die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Kom, laat ons afgaan en verwarring bring in hulle taal, sodat die een en die ander verstaan nie. Die Here het hulle toe van daar af verstrooi oor die hele aarde, en hulle het opgehou met die bou van die stad. Daarom het hulle die stad Babel genoem, want daar het die Here in die taal van die aarde verwarring gebring, en van daar af het hy die mense op die hele aarde verstrooi. Die Gees wat afgaan saam met God, om dan ook die een taal, baie tale te maak, om hierdie Babel manne uit mekaar uit te jaag. En dan Handelinge 2, die eerste 13 verse, of dan die eerste 6 verse vereers. Toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel soos van 'n geweldige stormwind, en dit het hele vertrek gevul met gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dat hulle gegee het om onder sy leiding te doen. Daar het godsdienstige Jode uit die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor het 'n groot skare saamgedrom en omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Ons lees tot so ver vir eers, ek sal in die skrif lees en die ander gedeelte ook verder met ons laat praat. Twee uit die lopende gedeeltes
vandag hier by Pinkster bietjie stil te staan by Pinkster en Babel. Nou Pinkster is 'n woord wat vir baie dinge gebruik word. Pinkster in ons verwysingsraamwerk is die dag wat 50 dae na Jesus se opstanding uit die dood met Paasfees daardie Paassondag in ons lewens aanbreek. 50 dae na Jesus se opstanding. Pinkster is die woord wat ons gebruik vir die uitstorting van die Heilige Gees, God wat homself in mense leeg maak en dit nie net 'n bietjie doen nie, maar as ware homself instort in ons as mense se lewens deur sy Gees. Pinkster sou ook die merker kon wees vir die verjaarsdag van die kerk, die begin van die kerk van ons Here Jesus. En ons kan seker naaste by ongeveer plus minus sê dat die kerk van Jesus vandag so tussen 1986 tot 1990 jaar oud is, wanneer ons al die foute wat die mens gemaak het in die tydsberekening en verloop van jare in ag neem, is ons dan so 1986 jaar al kerk van Here Jesus. Wat 'n voorreg in Witfontein die laaste paar jaar 56 jaar deel te wees van hierdie kerk wat oor die wêreld uitrol. Pinkster in die Ou Testament was iets heel anders. Dit was vir die Jode die fees van die weke. In 7 weke na Paasfees wat hulle gevier het, letterlik 49 dae op die 50ste dag, het hulle fees van die weke gevier wat dan kenmerk was die dankdag vir die oes. Daar's dankie gesê vir die oes en daarmee saam dit die begin van die lente vir hulle ingelei. Die Engelse woord vir Pinkster is Pentecost. Afgeleid van die Griekse woord Pentecoste, wat letterlik 50 beteken. Pentecost, wat letterlik 50 beteken, vir ons die simboliese 50 dae nadat Jesus opstaan uit die dood, gee vir ons sy Gees. Dit is daardie eerste Pinkster met die ontvangs van Heilige Gees wat so verpak was en toegedraai was in 'n mooi asemrowende verpakking. Dit was verpak in hierdie geluid uit die hemelruim en dit het die hele plek omvul. Dit was verpak in hierdie iets wat soos vuur verdeel het en tonge bo elkeen kom rus het. En dan terloops in hierdie verpakking lees ons almal is met die Heilige Gees vervul. En ek dink ons moet dit in 'n goeie perspektief stel. Hulle wat Pinkster se belangrikste betekenis net sien as hierdie wonderbaarlike gee van krag wat die Here gee, mis die wonderwerk wat eintlik gebeur het. Dit gaan nie net oor om skielik in tale te praat of om skielik al jou gawes en geskenke uit te deel aan ander wat God vir jou deur sy Gees gegee het. Ek dink die wonderwerk die besef om eers te besef vanoggend soos ons hier sit, soos daardie disippels daardie aand gereed was om daardie boot vertrek. Is die onmoontlike wat moontlik word. Jy sê wete dat God 'n baie intieme plek in jou en my lewe kom vind het. Deur sy Gees in ons lewens leeg gemaak het. Dis die wonderwerk van Pinkster. Ek wil dit amper verduidelik met 'n voorbeeld dat mense net kyk, dat mense so vaskyk is in hierdie harde geluid en die vlamme en die goed wat so spektakulêr daardie dag was, maar dat 'n mens die ware wonderwerk raak sien. 'n Voorbeeld is amper soos iemand wat 'n pragtige, mooi verpakte, toegedraaide verjaarsdag geskenk kry. En dan is hy so bly, begin om stadig maar seker die fluweel linte en die pragtige papier af te haal en dan maak hy 'n boksie oop, 'n pragtige versierde boksie. En wanneer hy die geskenk uit die boksie haal, is dit 'n splinter nuwe sleutel van 'n nuwe Mercedes-Benz. Maar dan gooi hy die sleutel van die Benz daar een kant neer en sê dis lekker. En hy hou homself besig met hierdie toedraai papier en sê hoe mooi hierdie toedraai papier in hierdie ou boksie is. Wow! Wat 'n pragtige boksie. Kyk hierdie mooi linte. Ek gaan dit vir altyd en vir ewig behou. Ek dink ons moet baie versigtig wees
om die Pinkstergeskenk nie te verwar met die verpakking waarin dit gekom het, op daardie asemrowende, skouspelagtige manier waarop dit daardie dag in Jerusalem gekom het nie. 'N verder deel van die verpakking van die Heilige Gees was dat dit mense die moontlikheid gegee het om hulle eie taal, om met vreemde tale te praat. Die disippels kon skielik in ander tale praat, net soos hulle wil. En hier sit ons kan praat, ons het ons eie taal, waarop ons baie trots is. Ons praat Afrikaans. Ons verstaan Afrikaans. Elke woord wat ek hierbo sê, behalwe nou die Griekse Pentekoste het, tot hiertoe verstaan jy baie mooi en duidelik. Mense hoef nie baie ver te gaan, net hier in Suid-Afrika praat ons 11 amptelike landstale, so baie van ons tale in die land verskyn. Baie van die tale in ons land klink net soos 'n klomp onsamenhangende klanke, wat ons verstaan nie al die tale wat hier gepraat word. En as mens mooi daaroor dink, net hier in Suid-Afrika en dan ook in die res van die ganse wêreld, so baie tale, as jy mooi daaroor dink en jy sit jou bril van die Bybel op, dan is dit al hierdie van tale vandag in die wêreld wat eintlik soos 'n monument uitstaan om te sê, dit getuig van die mens se swakheid. Dit getuig van die mens se sondigheid, sy eie wederwederigheid, sy eie slimmigheid. Dit getuig eintlik van die mens se sonde, die oudste en die bekendste sonde van almal, waar almal wil God se rol oorneem as God by hom. Adam en Eva wat dit doen. En ek dink ek en jy wou ook al langs die pad baie keer vir God gesê, Here, gee net vir my bietjie die beheer oor van hierdie stuurwiel van my lewe. Dit is my belangrik. Die ouens wou eenvoudig hulle eie lewe lewe. Baie keer wil 'n mens vir jou eie homo deus word, die Grieks vir 'n menslike god. Ons iets verstaan iets hiervan as ons die babbelaars van Babel vergelyk vandag met die klompie geesvervulde disippels wat daardie dag in die bovertrek saam was tydens die uitstorting van die Heilige Gees. Babel en Pinkster. Ou Testament, Nuwe Testament, twee uiteenlopende gebeurtenisse. En waar ons het mekaar vergelyk vandag, kom ons uit by om te sien wat wil die mens en wat wil God. En soos ek gesê, ergens tussen hierdie twee is ek en jy besig vandag om ons ou plekkie te vind. Wat wil die mens en wat wil God? Nou die Genesis verhaal van die toring van Babel vertel vir ons dat net na die vreesaanjaande verdelgende vloed wat net Noag en sy vrou en sy drie seuns en hulle vrouens en die diere wat twee-twee in die ark geplaas is spaar, het die wêreld daardie dag toe Noag hulle begin het om die aarde weer vol te maak, het hulle een taal gepraat. Dis nou so 100 jaar nadat Noag hulle uit die ark is en die ark netjies geparkeer het op die berg Ararat. En soos wat die mense meer word, brei hulle uit, stadig maar seker, en hulle maak die slim plan om die vlaktes van Sinaar, wat later bekend sou staan as Babilonië, vandag se moderne Irak, vir hulle 'n stad te bou en die stad uit te brei met 'n toring. God se duidelike opdrag aan Noag hulle was: versprei oor die aarde, maak die aarde weer vol met 'n regte aarde klompie mense wat gehoorsaam is aan my. Die reaksie was baie vinnig. Nee, wat vergeet vir God, kom ons volg ons eie koppe. Kom ons doen die teendeel. Ons bly by mekaar, ons staan saam, ons raak sterk, en ons maak vir ons 'n naam. En so daar gaan net God se opdrag uit nie, maar om verder te gaan en hulle goedheid en hulle grootheid te wys, besluit hulle om hierdie toring te bou so hoog dat dit tot by die hemel sal reik. So wolkekrabbers is niks nuuts in ons dag en tyd nie. Genesis 11
die begin van die Bybel, probeer die manne die hoogste toren bou wat op aarde bestaan. Die doel, hulle wou vir hulself namaak, sê die gedeelte. Hulle wou nie versprei, hulle wil hulle eenheid en sterkte beleef en al hoe sterker wil. Dalk het hulle die vloedwaters van Noag onthou. Dit was duidelik dat hulle geglo het dat God nie sy woord sal hou nie. Dis ons wil nie geglo het dat die teken van 'n reënboog wat God gegee het na die vloed en gesê het en beloof het, ek sal nie weer die aarde met 'n vloed verdelg nie. Dit was net een vat, dat was hulle nie God op sy woord wil vat nie. Hulle was bang, alles sou weer vergaan en in hulle eie wysheid het hulle nou vir hulle 'n nood uitgang, 'n sogenaamde ontsnappingsroute gebou, sou dit weer reën en hakkepil net op in hulle toren tot in die hemel. Dit is so ironies, hulle het die keuse om met klip te bou wat God met die skep van die aarde so hard gemaak het, dat mens dit amper kan breek nie. Hulle kies om vir hulle stene te maak, in plaas van klip dan stene, in plaas van om klei te gebruik, gebruik hulle asfalt om dit daarmee te bou. Nie so te sê, maar ek wil niks met God te doen nie. Ek sal eerder mensgemaakte my in China stene gebruik, as wat ons die Here se goed gebruik. Miskien wou hulle soort ark bou vir hulle wat staties op een plek was, waar hulle altyd hulle eie redding kon bewerkstellig. As mense wou hulle God uitoorlê, wou hulle die oordeel van hulle sondes begin vryspring, en wou vir hulle vir God wys, ons het U nie nodig nie. Ons kan ons eie lewe vol lewe. Ere aan die mens in die hoogste. Dalk het hulle gereken, as hulle die toren regtig tot in die hemel kon bou, dan word hulle gode. Om gelyk aan God te wees. Ons het nie eens nodig om vir 'n afgod neer te buig in ons lewens, om ongehoorsaam te wees aan God nie. Ons blaas in baie geval ons eie beere en ons maak ons eie name groot in plaas daarvan om die naam bo alle name die naam van Jesus groot te maak. Het gebeur so maklik. Die oomblik glo ek, ek is nog vol van die Heilige Gees, dan gly my klatsj en ek lewe met 'n verkeerde agenda. Het dit al met jou gebeur? Hoeveel verlore siele ken jy vandag wat hemel toe probeer gaan op hulle eie manier? Dit nadat Jesus vir ons sê, niemand kom die Vader toe behalwe deur my nie. Onthou jy hoe Adam en Eva mislei is deur die ou duiwel? Julle kan ook soos God wees. Eet net van hierdie vrugte, die boom van kennis van goed en kwaad. As julle net kan onderskei wat is reg en wat is verkeerd, dan kan julle ook God wees. En dan 'n deel van die oordeel wat God toelaat in die sondige mense lewe wat ons moet verduur, is dat God ons toelaat dat ons eie goetjies kan word as ons sou wou. Uit eie praktiese ervaring moes ons toe ook ontdek waar ons dit probeer het, dat ons toe nie goed genoeg is nie. Dat ons toe nie liefdevol genoeg is nie. Dat ons nie sterk genoeg is nie. Dat ons eenvoudig nie magtig genoeg is om dit op ons eie te maak nie. As mens kyk na die wetenskap, dan sê mens hoe mense vandag in die wetenskap maak nie saak watter wetenskap is, nie soek na die antwoord op al jou probleme en al die dinge waarmee ek jy vandag nog stoei. En ons moet ook erken dat die wetenskap baie goed reg kry om vir ons al die probleme uit te spel, maar nie vir ons te slaag daarin om al die oplossings op daardie probleme te gee. Dit is nou maar eenmaal so. Die wetenskap kon nog nie daarin slaag om ons die misteries van die dood en die lewe te ontrafel nie. Dit is eintlik 'n groot grap as mens daarin dink en dink hoe slim jou wêreld en die mens geword het. Mense wat dink dat hulle die wêreld se probleme kan oplos, waar is hulle vandag? Hulle wat gedink het hulle kan dit doen is dood. En het die oplossings gehad om die dood te oorwin. So hier staan ons vandag. En ek wil hê dat ons vandag
Babel en Pinkster langs mekaar neersit. Die sleg en die goed, die aardse en die goddelike, die goddelose en die goddelike, die toren van Babel en 'n bovertrek waar die gees van God uitgestort is. Die toren van Babel verteenwoordig die mens. Die mens selfsugtig in sy swakheid en eie wys by jou foutjie maak om te dink dat hy of sy dit op hulle eie kan doen in die lewe om of haarself toe te eien. En net vir homself en vir haarself en hulle beloftes te lewe. Terwyl Pinkster juis kom om hierdie ou foutjie wat ons maak in ons lewens reg te stel. God kom gee vir die mens sy gees. Die gees van God die Vader. Die gees van Jesus. Die gees van God. Sodat ek en jy kan loskom van hierdie selfsugtige begeertes wat ons het. Om nie vir my gees nie, maar vir God se gees te begin lewe. Dat jy nie meer in jouself wil probeer om die lewe te leef, maar in en deur die Here Jesus. Dis waarom die gees gawes uitgedeel het. Kom ons noem dit vanoggend, soos dit eintlik vertaal moes gewees het, geskenke. Die gees het geskenke uitgedeel, sodat ek hierdie geskenke kan gebruik om ander se lewens te bevoordeel, om so God se naam te verheerlik, en nie een oomblik ons eie nie. Wanneer jy die gees van God optree, sal jy nooit die eer daarvoor ontvang nie. Maar God sal dit ontvang in Jesus Christus. Die gees se werk is tog om die kollig aan te sit op die Vader en die Seun. As die gees die kollig op 'n mens aansit, is dit verseker die Babel gees en nie die gees van God nie. Dit ons ontdek vandag, God kan nie maar net so terloops as 'n voetnota in ons lewens gebruik word nie. God verdien ons alles. Ek het so 6 vergelykings gaan tref tussen die twee. Die eerste een is Babel vertoon die menslike gees van arrogansie, terwyl Pinkster vertoon die krag van onselfsugtige liefde. Twee uiteenlopende dinge, arrogansie, trots en liefde. Die Babelmanne was so trots dat die Here moes sê dat hulle dink hulle kan enige iets doen net wat hulle wil. Wanneer God Vader en Heilige Gees afkom na hierdie mense toe, dan sê hom hierdie ouens begin die ding reg kry. En as hulle begin om dit reg te kry, gaan die volgende ding kom en die volgende ding kom, is dit totale trots en arrogansie. En dan verwoes God hierdie toren se toekoms. Hy breek nie eers die toren af nie. Hy raak nie aan hulle as mense nie. Hy is 2 tree vooruit en hy verander eenvoudig met hulle taal. Om hulle menslike skepping tot daar tot hal te roep. As die mense daar langer met daar die toren besig sou wees, sou daar vandag in elk geval niks oorgebly het nie. Want gee 'n mens net kans en hy sal alles verwoes wat reeds gebou is. Dit is vandag so dat daar waar pla uitgebreek het, kom ons sê die gemeente soos in Efese. Efese is vandag die best bewaarde ou gemeente van Openbaring, omdat mense moes onttrek het uit daardie gebied uit as gevolg van 'n plaag in 100 na Christus. Maar al die ander gemeentes het daaromtrent niks van oorgebly nie, want mense het dit plat geveer in die grond. Hier is God so 2-3 keer vooruit en raak eers aan hierdie gebou wat begin bou is nie. Dit hier toets en tyd deurstaan nie, want nergens is daar aanduiding dat dit die toren van Babel sou kon wees. God ruk hierdie arrogansie tot stilstand. Tydens Pinkster, 120 volgelinge van Jesus in gehoorsaamheid en 'n bovertrek saam met dit een begeerte. Die belofte van die Here Jesus moet een of ander tyd kom. Ons het behoefte om disippels van Jesus te wees. Ons eerste behoefte is om soos Jesus self te wees. Sy liefde wat hy vir ons gewys het,
met ander te gaan deel. Die vraag op daardie oomblik voor die geesuitstorting was, hoe doen mense dit? Ons het hierdie vrees in ons, ons is bang. Ons weet nie hoe om dit te doen. So in die eerste plek, arrogantie en liefde teenoor mekaar. In die tweede plek, Babel verdeel die mense deur taal. Pinkster verenig die mense deur die Heilige Gees wat die gawe van taal daardie dag gee. Verdeel en verenig. Die Babel generasie gebruik hulle gewone taal om hulself te bemagtig, om die oordeel van God te probeer vryspring, en dan verwar God hulle taal. En dan is hulle versprei oor die hele aarde. Google sê gister vir my, daar is 6,500 tale rofweg vandag in die wêreld, waarvan so 2,000 van die tale deur minder as 1,000 gebruikers gepraat word. Die groot tale is Chinees, Spaans en Engels. En dan nog 6,497 rofweg ander tale wat gepraat word. Ons is redelik versprei. Op Pinkster het God, die Heilige Gees, die vroeë kerk in staat gestel om met al hierdie verskillende moedertale wat gepraat is, mense te verenig. Te verenig omdat daar een boodskap gedeel is. Hoekom is ons vandag hier? Wat bring ons saam? Wat maak ons 'n familie? Ons praat dieselfde taal, se begin. Maar ons deel een boodskap van hierdie kant van die kerk tot hierdie kant van die kerk en almal insluitende in die middel, deel ons die boodskap dat ons glo in 'n drie-enige God. God wat ons so lief gehad het, dat hy sy seun gegee het, sodat ons nie verlore sou gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hoe glo jy dit vandag? Dieselfde Gees wat mense in tale laat praat het, oortuig jou en my van hierdie geloof in hierdie oggend. Die taal van Babel is gebruik om 'n aardse koninkryk te vestig, terwyl die taal van Pinkster gebruik is om die wêreld te vertel dat daar 'n beter koninkryk is, die koninkryk van God, dat Jesus die Here is. Hy was dit en hy is dit. Hy is die Messias. Hy maak ons nou deel van God se koninkryk. Ek dink belangrik om te sê dat die Gees gee vir die disippels nie tale wat onbekend was. Dis moedertale. Tale wat ander ouens dadelik verstaan. Ons 'n lang lys van tale wat gepraat is daardie dag. Ons lees in vers 4, 6, 8 en 11. En omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word. Hulle het gevra, hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal? Ons hoor hulle in ons eie tale praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Die verstaanbare moedertaal het die disippels gepraat. Hulle het nie geglossolalie, soos daar gesê word, dat jy 'n geestelike taal sou hê wat net jy verstaan. Hoekom sou jy in 'n taal praat wat niemand verstaan nie, as daar niemand hier is om daardie taal uit te leen? So kom ons hoor vandag mooi, dit was moedertale wat die disippels kon praat, so die evangelie duidelik uitgedra kon word. Daar is die absolute verdeeldheid en nou die vereniging, omdat daar dieselfde boodskap gedeel is. Babel het verwarring gebring. Ons praat gemaklik van 'n Babelse verwarring, terwyl Pinkster vrede gebring. Ons wêreld is vol mense wat woes teen mekaar is oor wat is die waarheid. Baie ouens beweer daar is iets soos die ware waarheid nie. Dit terwyl ons weet wat is die waarheid, ons glo in hom. Jesus wat self gesê het, ek is die weg, ek is die waarheid en ek is die lewe. Ek dink aan 'n geleentheid toe Jesus voor Pilatus was. En Pilatus ook rondgetas en rondgesoek het, wat is die waarheid? Vir Jesus dalk in Latyn gevra het, quid est veritas? Wat is die waarheid? En die waarheid het voor hom gestaan. Hierdie waarheid sluit vandag ons geloof in Jesus in.
Vir Babel het die tale verwarring gebring. Vir die Pinksterkerk het dit vrede gebring. Die vroeë kerk, nie vandag nog, die vroeë kerk soos ons vandag, het maar oorlog geken, haat en nait en al die slegte goed, maar ten spyte van al die sleg, het was innerlike vrede. Die vrede wat die Here Jesus vir ons elkeen gee, dat in middel van die Babel waarin ons lewe, te midde van die verwarring van ons in wêreld, kan ons vrede hê, want ons glo God is in die Heer van al hierdie goed. Jesus groet nie sy disippels verniet as hy tussen hulle instap na sy opstanding met die woorde vrede vir julle. Vrede vir julle. Daardie vrede het gekom deur die Gees van God uitgespreek. In die vierde plek, Babel wys vir ons mense vol van hulle self, terwyl Pinkster vir ons wys hoe 'n mens vol van God. Soos in Babel 'n gees van opstand, selfsug en geldsug was, en elke vorm van ander sonde, lewe baie mense vandag nog vol van hulle self. Soos mense wil baie keer ons lewe op ons eie manier aanpak, so in ons eie hande neem en die leidsel self vasthou. Die vraag is, wanneer gee ons dit oor vir die Here? So daardie klomp in die bovertrek het daardie dag gedoen. Hulle het gewag op die Here. Hulle het gebid. Hulle was stil in die Here. En het gewag dat die Here deel van hulle lewe sal word om totaal en al oor te vat in hulle lewe. Daardie geesvervulde klompie disippels het uitgegaan en die kerk en die wêreld verander. En daar waar die kerk vandag nog die meer geesvervul is, gebeur dit nog steeds. Maar die groot vraag sou wees, hoeveel kerke is vandag kerk sonder die Gees van God? Hoeveel kerke het nie maar begin om 'n eie Babeltoring te bou? En op hulle eie manier van kerk wees, hulle eie manier te skep om by God of 'n selfgekonstrueerde God uit te kom nie. Kan Witfontein in hierdie struik trap? Ons kan. As ons doel verloor waarom ons hier is, as ons meer van ons eie gees in die kerk wil uitstort in plaas van om vanuit en deur die gees wat God reeds vir ons gegee het, kerk te wil wees, kan ons ook om die verkeerde redes kerk wees. En het ek en jy die verantwoordelikheid teenoor mekaar en teenoor die liggaam waarvan Jesus self die hoof is, om mekaar heeltyd en altyd daarin te herinner as die Gees van God in jou sal opstaan oor enigiets wat ons hier doen. Ons het die taak en die opdrag om mekaar daarop te wys. 'N vyfde vergelyking, tweede laaste. Babel bring die verwoesting van die toring en Pinkster het die fondament van die kerk. Die mense van die vlaktes van Sinaar moes van Noah geken het en hulle moes geweet het, daar is sekere dinge wat God verbied. Toch het hulle eie dinge gedoen. Die resultaat God se oordeel, daar die stad het net so gebly en vergaan. Pinkster kom lê die fondasie van die kerk, Jesus Christus, waarop gebou sou word, die rots. Die Babeltoring, die Joodse tempel, alles gebou deur mense hande. Maar op Pinkster het gelowiges die tempel van God geword. Het jy en ek ook die tempel van God geword waar hy, soos hy in allerheiligste in die tempel teenwoordig was vir die volk Israel? Soos God vandag in jou en my as tempel te vind, en word ek en jy soos allerheiligste. Die Gees van God is nie minder heilig vandag in jou lewe as wat God heilig was in die allerheiligste in die tempel. Kan jy dink hoe naby God in jou en my is in die oomblik? Toe Jesus sterf aan die kruis en God die Vader die tempel voorhangsel letterlik van bo na onder geskeur om te sê, nou is daar geen skeiding meer tussen jou en my nie.
Hou ons elkeen vry om na die Vader toe te kom. Deur my, sê Jesus sê, deur my wat aan daardie kruis gesterf het. En so het God se Gees in ons kom woon, sodat ons vandag nie ver van die Here af is nie. Deur Jesus, en slegs deur Jesus kan ons heilig word. Jesus is ons offer, hy is ons hoëpriester. Die vraag is, lewe sy Gees in jou? Lewe God se Gees vandag in jou? Getuig jou lewe daarvan. Getuig jou woordeskat daarvan. Getuig jou optrede teenoor die mense die naaste aan jou, dat die Gees van God in jou is. Jy is die afgelope week een boekie van A.W. Tozer, wat in 1963 oorlede is, wat skryf en sê, wanneer laatst het jy vir jouself afgevra hoe jy die Here gegroei het? Het jy in jou verhouding met die Here in die laatste jaar een paar tree vorentoe toegegee? Of is jy staties op een plek in jou verhouding met die Here? Het die Gees van God wat in jou woon die afgelope jaar niks reg gekry met jou om jou toe nie nie te maak soos ons gesing het en gebid en gevra het, maar dat daar die Babel Gees heeltyd die Gees van God wil stil maak? Is die Gees van God in jou? Nooi op vandag op niet in jou lewe in. Kom vul my, Here. Kom sterk my, kom reinig my. Kom maak my niet. Die laaste vergelijking, Babel het die mense oor die aarde versprei, so dat hulle die kinders kon vertel het van Godse oordeel. Pinkster versprei die gelowiges oor die aarde, oor die wêreld, om te vertel van Jesus en sy verlossingskrag. Versprei om te vertel van oordeel, versprei om te vertel van goeie nuus, daar is redding. Kan jy dink hoe 'n ouer vir sy kinders moes vertel, weet julle, ons was nou baie slim, ons het probeer om 'n toring te bou tot in die hemel, maar God het ons in mekaar uitgejaag. En van daar af het ons nog net God se oordeel beleef. God wat ons rondjaag op die aarde. Na Pinkster het die inwoners van Jerusalem agtergebly en hulle het in Jerusalem die woord verkondig. So het van Petrus die eerste Pinkster Sondag preek, wat 3000 mense tot bekering kom. En hulle wat in ander lande gebly het, wat net vir die Paas of vir Pinksterfees daar was eerder, het hy teruggegaan na die lande toe en het oorgevallig gegaan en vir mense gesê, julle gehoor van hierdie goeie nuus. Die goeie nuus dat daar 'n verlosser is. Sy naam is Jesus Christus. Hy het aan die kruis gesterf op Golgotha en 3 dae later opgestaan uit die dood en hierdie Jesus sal weer terugkom om ons te kom haal. Soos 'n veldbrand het dit versprei. Selfs die vervolging van Christene het hulle verder gevat, waar hulle selfs nie wou gaan nie, het hulle die goeie nie saamgedra, in die aangesig van leeus wat hulle moes opvreet, waar hulle gekruisig is, links en rechts, waar hulle die amfitheaters vermaak was vir die klomp heidene rondom hulle, het hulle getuig van die goeie nie. Gesterk in die krag van die Heilige Gees, was hulle onverskrokke en vir niks bang nie, is hulle uitgestuur, deur die Gees van God. Ek wil afsluit deur te vra, en ek vra dit vir myself ook. Is jy soms soos 'n Babeltoringbouer wat ernstig probeer om dit op jou eie manier te doen? Maak jy staat op die krag van jou eie menswees en maak jy staat op die krag van ander mense rondom jou. Die toringmense het by mekaar gekom om hulle eie ding te doen. Die eerste klomp het daar by mekaar, het Jesus gehoorsaam, ontdek dat die lewe toe nie oor hulle self gaan nie, maar oor God, wat in en deur hulle lewe. En dat hulle lewens gegee is, om juist hierdie goeie nuus met hulle lewe uit te leef. Prakties, selfs die kleinste dingetjies van die lewe.
En dan kom die Gees, deel geskenke uit. Word dit vir die grootste voorreg om die geskenke met ander te gaan deel. Die gawes wat God gegee het. En hier sit ons vandag, begaafde kinders van die Here. Elkeen het geskenke, daar geskenke ontvang. Jy kan dit vir jouself gebruik, die jy moet dit deel met hulle, wat deel is van die geloofsgemeenskap. Maar dit wat vir ons Koinonia bring, wanneer ons die oomblik met mekaar deel. Dis daar die dinge wat ons as 'n gemeente, nie sommer in woorde, niemand anders kan uitdruk wat die deel is van die gemeente nie. Wat dit beteken om jou geskenke met mekaar te deel. Jou gawes wat God vir jou gegee het. En mag ons dalk vandag net hoor, dat jy ook 'n geskenk dalk ontvang het, wat niemand anders in die gemeente gekry het nie. En dat omdat jy nog nie bereid was om daardie geskenk met die gemeente te deel nie, kon Witfontein nog nie vir die Here bedien het, soos hy graag wou nie. Ek bid vandag die Here, dat hy deur sy Gees en ons elkeen sal werk. Dat hy vir ons duidelik sal wys wat jy en ek deur die leiding van die Gees vir God ook in hierdie geloofsgemeenskap behoort te doen. Nie maar eie mens nagejaag te wil nie. Ek wil baie dinge vir die Here doen. Ek moet baie keer gedwonge dinge vir die Here doen waarvoor ek nie die geskenke ontvang het. Maar mag die Here by my, by Janine, by elke ouderling, elke kerkplaats, elke diaken, by elke gemeente, oud en jong, besig raak en ons elkeen wys waar hy wil hê, ons om dit verheerlik. Amen. Kom ons bid saam. Gees van God, die wat in my woon, die wat in elkeen van ons woon, wat in die glo, kom en heilig ons, Here. Kom, maak ons nuut. Heilige Gees, lei ons op by onsself verby, dat daar waar ons verkeerde fokus in jou lewe het, om die lewe na te jaag, asof die lewe toe oor onsself gaan, suiwer ons en help ons om U wil, God, in ons eie lewens te soek. Dit is en bly 'n kuns, Here, om elke dag U wil in ons lewens te leef. Om nie in ons lewens te maak soos ons wil nie, maar Here, U wil eerste te soek, vir U koninkryk te lewe, en nie vir 'n aardse koninkryk nie. Heilige Gees, is die wat ons volgend weer oortuig, dat ons elkeen sondig is. Is die wat ons oortuig, dat elkeen van ons misluk, as mens. Ek dank jy dat jy ons weer sterk maak, vir onsself die krag gee, om gefokus op die Here, te soek na die waarheid, wanneer ons die woord lees. Dit nie het lees, Here, maar het ook oor dink. Daaroor mediteer, dit deel word, dat word van ons lewe. En hier is alles, as ons kan dit reg kry om daar volgens ook die woord uit te leef. Here, jy ken ons vandag, daar tussen Babel, op pad na Pinkster. Ontmoet ons daar en maak ons vol deur die Gees. As ons die taal praat, mag dit die taal wees van geloof. Geloof wat nie deur wetenskap bewys of bevestig kan word nie. Maar geloof wat bevestig kan word deur 'n God wat ons eerste lief gehad het in Jesus Christus. Mag ons dit deel hier in Witfontein met mekaar, tydig en ontydig. Help ons Here om Gees vervuld, elkeen ons eie lewe so in te rig dat ons ook hier meebou aan 'n kerk wat gebou is op die fondasie, Jesus Christus. Jesus wat self die hoof is van hierdie kerk. Ons dink vandag aan hulle wat siek is. Ons dink aan hulle Here wat
en nabyheid en die teenwoordigheid so intens verlang en nodig het. En Here, U sit reeds daar. Mag U die Gees hulle oë, hulle harte, hulle gevoelens, alles wat oop gaan, sodat hulle ook die nabyheid en teenwoordigheid sal beleef. Raak hulle aan, Here, met genesing, met verligting van pyn, dan Here, sodat U ook verheerlik sal word waar U in en deur ons werk. Ons bid, Here, dat oor die ganse aarde waar die kerk se verjaarsdag vandag gevier word, dat daar waarlik op U gefokus sal word, Vader, Seun en Heilige Gees. Dankie, Here, dat die kerk wat soveel jare oorleef, dat hierdie kerk, Here, nie deur mense gebou is nie, maar deur U. Dankie dat U bereid was om mense te gebruik, hulle te bemagtig met die Heilige Gees, om die draer te word van die goeie nuus, deur te getuig. Dankie dat ons vandag ook in Afrikaans kan getuig en vir ander kan vertel wat U vir ons elkeen gedoen het. Mag ons dit doen met ons lewe, met ons woorde, met ons gedagtes en ons dade. Ons bid dit in naam van Jesus. Heilige Gees, kom maak ons nuut. Amen. Ons gesang is gesang 454, dit is 1.3. En ons kom ons loof die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Gemeenskap van die Heilige Gees sal met ons elkeen wees en bly.